Sjoe, julle, ons groet julle uit 'n baie warm St Helena Baai uit. Ek weet dis nie net ons wat warm kry vandag nie. Ek weet Wellington is, ek dink, 43 vandag. Ons het daar gestryde hier in die kantoor oor hoe warm dit is in St Helena Baai, want die iPhone app sê 32, van die Android apps sê 42. Maar ek moet vir julle sê, ek dink ek het al ooit so warm gekry by die see nie. Natuurlik kan jy nou jou voete gaan nat maak in die water, maar as jy nou verpligtinge het om na te kom en jy sit in 'n kantoor, dan lyk daai see baie uitloklik. Ek wil vir julle sê, ons het vanoggend bietjie gepraat oor, kyk, die plek waarin ons bly is nie so warm nie. Dit is nie so warm in St Helena nie. Ons kry nooit so warm in St Helena Baai nie. Toe het Althea gesê sy dink ons moet 'n bietjie bewusmaking deel oor wat 'n mens doen in die hitte. So vir die van ons wat kinders het, klein kindertjies natuurlik, en as julle nou tieners is, dan tel hulle nou al as groot mense. Hulle kan vir hulle self half dink. Hulle moet baie water drink. Hulle moenie wag tot hulle dors is nie. Hulle moet baie baie water drink. Verkieslik binne speel, veral van 11 tot 4 as die son so bloedig warm is. Dis 10 uur en ons voel of ons 'n maraton gehardloop het. Ligte losklere, katoen, my ouma het my geleer, katoenklere hou jou warm in die winter, hou jou koel in die somer. So jy trek altyd vir jou kind 'n 100% katoenklere aan, wat jy nie baie meer kry nie. Natuurlik sonskerm, hulle moet sonskerm dra. En 'n mens kan dit vir hulle lekker maak. Jy hoef nie vir hulle roomys te gaan koop nie, jy kan vir hulle roomysies maak. Jy kan in 'n ice tray net 'n paar vrugte insit met water en vir hulle dit so gee. Dit werk vir honde ook. Ons gaan nou by die honde uitkom. En baie belangrik, jy los nooit, nie eers as dit nie warm is nie, jy los nooit jou kind alleen in die kar nie. Ons los nie ons kinders in die kar nie. Dis onveilig. Vandag is dit eenvoudig te warm. Daar het al kinders gesterf as gevolg van net 'n vinnige mamma hardloop in die winkel in, los die kind in die kar, dis te warm. Ons kan dit nie doen nie. Vir die ouer mense, natuurlik dieselfde, drink water, al voel jy nie dors nie. Ek is een van my skuldige mense. Ek onthou 4 uur vanmiddag, ek het nog nie vandag iets gedrink nie. Al is jy nie dors nie, al moet jy 'n alarm op jou foon stel, drink jou water. Bly binne, in koel vertrekke. As jy gebless is met 'n lugversorger, sit onder jou lugversorger. Vir my swaar aktiwiteite, dis warm, gebruik dit vandag as jou verskoning. Kan jy vandag die bank skuif nie, kan jy vandag die gras sny nie. Dis te warm. Ekskuus, ons sal dit môre doen. Dra ligte asemhalende klere, soos gesê, katoenklere. Hou dop vir hitteuitputtingstekens, duiseligheid, naarheid, hoofpyn, oormatige sweet. Ek dink dis nou makliker om dit in onsself te sien, maar veral mense met kleiner kindertjies, hou jou kind asseblief dop. En dan nou vir die diere, moenie vanoggend met jou hond gaan stap nie. Die teer is te warm. As jy nie jou ons is daar's mense wat sê jou hand, maar ons is geleer as jy nie jou pols op die teer kan hou vir langer as 5 sekondes nie, is dit te warm vir jou hond om op daai teer te stap. Moenie jou hond op die teer laat stap nie. Maak seker hulle het skaduwee. Moet ook nie jou hond of jou kat in die kar los nie. En dan het ChatGPT vir ons 'n baie oulike, ek het nie daaraan gedink nie, 'n nat handdoek op jou koue teelvloer hou natuurlik die handdoek koel. Die handdoek is nat, dit hou die diere koel as hulle daarop gaan lê, as hulle dalk 'n lêplekkie soek. Vir almal, honde, katte, diere, mense, skapies. Ek het skapies kan in jou hoed en sonskerm bring, maar vir almal, drink baie water, verminder alkohol en kafeïninname. OK. Dra 'n hoed en sonskerm, wat veral wanneer jy buite toe gaan, hou die gordyne toe om die hitte uit te hou. Koel af met 'n louwarm stort dalk. Eet waterryke kos soos waterlemoen, komkommer. En let op vir 'n hitteberoerte. Baie warm vel, verwarring, vinnige hartklop, kry asseblief dadelik hulp. En dan natuurlik ook, indien julle dit nie geweet het nie, ek het dit geweet. Dit werk om 'n bak ys voor jou waaier te sit as jy nie 'n lugversorger het nie. Waaier. Bakkie ys. Ek weet party mense gooi ook 'n koue nat lap oor die waaier. Dit werk soos 'n aircon. Dis amazing. Dit gee vir jou 'n bietjie instant verligting en natuurlik 'n waaier maak die lug droog, so dit help ook dat die lug nie so droog is nie. Maar ja, dis ons stukkie advies hierso regstreeks vanaf die Palm Lifestyle Center. Moenie warm kry vandag nie. Kyk mooi na jouself, kyk mooi na jou kinders, kyk mooi na jou diere. Veilig wees and stay hydrated. Mooi loop, julle.